Goeiemôre en baie welkom by ons eediens vanoggend wat gelei word deur Pieter Moore van die kerk. Die woord sê in Psalm 111 vers 1, prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Dit is ons gebed, dat die Here steeds geloof en geprys sal word in hierdie ander en nuwe manier van samekoms en saamwees. Mag die woord van die Here tot seën wees vir elkeen wat na hierdie diens kyk of luister. Goeiemôre vriende, baie welkom. Ons het nou woorde gesing en ons het gesê, ons sal die naam roem, ons sal die naam groot maak. Partykeer as het moeilik gaan en as het swaar gaan, dan sukkel ons om die Here se naam te roem en om die Here se naam groot te maak. Maar ons wil vandag kom en ons wil sê, Here, U is ons God, U is groot, U is almagtig, U is die Skepper. Ons is vandag hier by mekaar om die Here se naam groot te maak. En daarom wil ek vanmôre kom en ek wil elkeen van julle kom groet in die wonderlike naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ah, wat 'n pragtige gesig is dit nie? Nou raak half emosioneel, want as ek mooi daaraan dink, is dit wanneer maartmand laas, dalk voor dit, wat mens soveel hier by mekaar kon wees. En dis 'n voorreg, voor ons die doop gaan doen en voor ons al daardie goed doen. Kom ons gee 'n oomblik tyd, 'n oomblik waar ons stil raak en ons vir die Here sê, dankie. Dankie dat ek vanmôre hier kan wees. So ek gaan vir jou kans gee waar jy kan stil raak, en sê net vir die Here dankie. Dankie vir die voorreg wat jy het om vrylik vanmôre in 'n kerk te kan sit en so sy woord te kan hoor. Dink julle gaan nie moeilikheid wees as ek sê ek nooi my vrou vorentoe. Net 'n grappie. Kom ons raak ook so vir 'n oomblik stil en ons vra die Here se seën op die woord. Almagtige God, hemelse Vader, Here, wat 'n voorreg is dit nie. Wat 'n voorreg is dit nie om vandag in hierdie gebou te kan sit, 'n Bybel oop te kan hê voor ons en te kan weet ons gaan nou besig wees met die woord nie. Ja Here, die gemaklikheid van 'n bed is dalk nie 'n kerkbank nie. Maar ons sê vir U dankie dat ons vandag in hierdie kerk kan wees. Here, die woord is oop voor ons. En ons vra dat U dit vir ons sal oopbreek sodat dit sal plek vind in ons harte en in ons gedagtes. Here, maak dat ons ook anders sal uitstap vandag. Vader, ons vra dat U deur my sal praat en dat die mense duidelik U woord vanmôre sal hoor. Dankie o Here. Amen. Nou ek kan nie spesifiek die dag onthou nie, maar ek weet ek was nog 'n jong man gewees, ek was seker so oud gewees, so. Ek is nie presies seker nie. Ek weet wel, dit was een van my vriende se verjaarsdag gewees. En ek kan dit nog so goed onthou, daar was so iets het daar gestaan. Nou dit was nie so 'n draak gewees nie, dit was 'n pop, 'n nar gewees. Nou daai nar het baie gelyk soos hierdie ene. Hy is ook so peervormig gewees, so dun bo en dan kom hy so wyd onder toe. En ek kon onthou dat daar was niks vreesliks grand gewees aan die ding nie. Hy het nie 'n knoppie gehad wat jy druk en dan speel daar 'n deentjie of so nie. Hy het ook nie as jy vir hom 'n drukkie gegee het, vuur gespoeg of sê I love you nie. Niks spesiaal gewees aan hom nie. Maar iets van daardie terughop pop wat hy briljant kon doen is, hy kon terughop. Ons het vir hom geslaan en dan het hy teruggehop. En dan slaat ons vir hom die kant toe en dan hop hy weer terug. Maak nie saak hoe hard ons hom geslaan het nie, maak nie saak hoe hard ons hom geskop het nie. Hy het elke keer weer teruggehop en opgekom. Dit laat my dink aan die lewe. Die lewe kom met hierdie arsenaal vuiste na ons kant toe. Het julle dit al agtergekom? Ek word afgedank by die werk. Ek is siek.
COVID, skuld, noem dit. Die lewe kom met die arsenaal vuiste, en baie van ons vind dit moeilik, wanneer ons so plat geslaan word, om weer op te kom. Het is voor ons baie makkelijker om eerder daar op die grond te leven, want ons is toch so nabij aan die grond nou. So ons besluit, ons lê eerder daar op die grond, geknees, geslaan, moeg en geen kracht nie. En dan krijg je weer ander mense, wat soos die draak is, as jy vir hom onder toe slaan, as jy wees sien, dan staat hy so reg op. Nou een so persoon is natuurlijk Josef gewees. Josef was een man gewees, wat plat geslaan is, maar die hele tijd weer opgestaan. Kom ons kyk na sy lewe. Sy broers het hom verkoop as 'n slaaf. Potifar koop hom. Hy gaan Egypte toe. Terwyl hy daar in Egypte is, is hy nie eers die Egiptenaar nie, maar hy word die hoof van Potifar se huis. So, hy het homself begin opwerk. Potifar se vrou kom, sy wil hom verlei, maar Josef sê nee, ek gaan nie hiervoor val nie. En sy gaan toe weer en sy gaan vertel 'n klomp leuns van Josef. Josef word gevang, Potifar glo sy vrou, hulle gooi hom in die tronk. Josef platgeslaan op die grond. Stadig maar seker werk Josef weer om op en hy bou weer sy kragte op. So maak Josef vriende in die tronk. Een van sy vriende help hy. En hy sê vir daai vriend asseblief, as jy nou terug gaan na die farao toe, onthou van my. Sy vriend onthou nie van hom nie. Boom. In die ribbes. Josef is pap. Hy lê daar so. Maar hy bou homself weer op. Toe Josef die kans kry om voor die farao te gaan staan, was hy nie bitter gewees en kwaad en suur gewees nie. O nee. Toe Josef die kans kry om daar voor die farao te gaan staan, het hy krag gehad, hy het geloof gehad, hy was sterk gewees. En in 'n paar sinne, toe word hy die hoofman van Egypte. Hy het teruggehop. Hy het teruggehop, al het hy die lewe omhoog hard geslaan, hy het teruggehop. Al het sy broers om verkoop, hy het teruggehop. Maar ons sien dat, daar is ook moeilike dae gewees, moeilik vir hom om terug te kon hop. Vooral toe daar die moeilike dae kom, daar die donker dae, daar die dae van die groot hongersnood, en daar die dae toe hy vir sy broers vir die eerste keer sien, ja die wat vir hom verkoop het, toe hy hulle sien en hulle by hom kom kos soek het. Hulle het hom nie herken nie, hy het eerste vir hulle herken. Toe Josef hulle sien, kon die mens in sy woorde agtergekom het, maar hierdie het hom hard geslaan. Hierdie was moeilik gewees vir ons, vir hom. Al was hy plat teen die grond, al het hy moeilik opgekom, al was het so erg gewees vir hom om op te staan, hy kon nog steeds sy broers vergewe het, nadat hulle besef het, wat hulle eintlik gedoen het. Genesis 45 vers 1 tot 4. Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle allemaal beveel om van hom af weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom, toe hy dit aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het so hard gehuil, dat die Egiptenaars en die mense in die farao se paleis dit gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers, ek is Josef. Leef pa werklik nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom, maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy, ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop, en ek is Egipte toe gebring. Hierdie is die hoogtepunt van die Josef verhaal. Hier het alles by mekaar gekom. Omdat Josef nie opgegee het nie, het hy die krag gehad om weer te kon opstaan nadat hy hard geslaan het. Hy het die krag gehad om terug te kon hop. As ons nou so na hierdie ou draakie kyk, dan sien ons hierdie draak het iets hier onder hom. Nou jy kan of water hier ingooi, of jy kan sand ingooi. Nou dit wat hier onder hierdie draak is, maak dat hy kan terughop en terugkom.
As ons na Josef kyk, dan dink ons, Josef, of ons weet, Josef moes verseker ook so iets hier binnen hom gehad het. Iets wat gehelp het, dat hy ook kan terughop en ophop, wanneer hy platgeslaan is. Dalk nie een sakkie sand wat hy binnen hom gehad het, of het klomp water nie. Maar ons weet, Josef het iets in hom gehad. Wat was dit gewees? Dit was Godse teenwoordigheid in sy lewe. Genesis 45 vers 5 tot 9. Maar julle moet nou nie sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie. Want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is nou maar die tweede jaar van die hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor, waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het voor my julle uitgestuur om vir julle oorblyfsels in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou, en sodat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die farose raadgever, en as bevelhebber oor sy huis, en as regeerder oor die hele Egypte. Gaan dadelijk na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef, God het my aangestel as regeerder oor die hele Egypte, kom na my toe, moenie talm nie. As ons so na Josef kyk, dan sien ons hierdie bewustheid, ons sien hierdie teenwoordigheid, ons sien hierdie vertroue wat hy het, hier binnen hom, wat net van God afkom. 4 keer in hierdie 5 verse wat ons nou gelees het, sien ons die hele tyd hierdie woorde, God het my gestuur, God het my gestuur. Dit was nie julle nie, dit was God gewees. Wat kan ons vanmôre by Josef leer? Wat weet Josef wat ons nie weet nie? Eerste ding is wat Josef geweet het wat ons nie weet nie is, Josef het na die groter prentjie gekyk. Hy het verseker die groter prentjie daar gesien. Hy het geweier om te fokus op die hier en die nou. Hy het geweier om te fokus op sy probleme en sy seerkry. Maar hy het eerder gekies om die groter prentjie raak te sien. Toe Potifar se vrou 'n klomp leuns gaan vertel het en hom wou verlei het, was sy antwoord gewees, nee, ek sal teen God sondig. Toe hulle vir hom gevra het, wees daar of kan hy drome uitlê, het hy nie gesê, dit is God alleen wat mense sy drome kan uitlê nie. Toe Farao vir hom gevra het, maar jy moet asseblief my droom ook vir my verklaar. Wat was Josef se antwoord? Ek kan dit nie doen nie, maar God kan. Ons sien Josef het die heeltyd hierdie bewustheid van God gehad hier binnen hom. Al sy gedagtes, al sy besluite, alles het eers deur God gegaan, voor hy kon aangaan. Hy het als eers vir God gaan gee. Dis asof God hierdie magneet was, wat om die heeltyd aangetrek het, en wat om die heeltyd reg opgehou het. Hy het geleef met hierdie bewustheid van God, en Godse teenwoordigheid binnen in sy lewe. Hy het geweet, God gebruik hom vir iets groters. Hy het geweet, God het hom vooruitgestuur om lewens te red. Hoe weet ons dit? Want dis wat Josef sê, God het my vooruitgestuur, sodat ek vir julle ook kan kos gee, sodat julle ook kan red. Josef was bewus gewees van hierdie belofte, wat God aan sy oupa grootjie gemaak het. Wat was daai belofte? God het vir Abraham gesê, ek sal vir jou 'n groot nasie maak, en ek sal jou terugbring na Kanaan toe. Abraham het die belofte geweet, Abraham het dit vir Isak gesê, Isak het dit vir Jakob gesê, Jakob het vir aan sy 12 seuns oorgedra, en daarom was Josef bewus gewees van hierdie groter prentjie. Hy het geweet, God sal vir hulle sorg, en God sal hulle beskerm. Vriende, God gebruik vir Josef in sy briljante plan, en iewers hier langs die pad, besef Josef wat in die gang is. Iewers langs die pad besef Josef dat God wil hom gebruik vir iets groters. Josef het nie die detail geken van die story nie,
maar hy was bewus geweest dat God bezig is om hier iets te doen. Omdat Josef bewus was van die groter prentjie, omdat hy geweet het, daar is iets groters, kon hy die hele tijd terugop. Want niks was vir hom te zwaar nie, niks was vir hom te erg nie. Hy was bewus geweest van die groter prentjie, en daarom kon hy die hele tijd terugop. As jylle vandagse boodskap in een sin wil saamvat, hier is daai een sin wat jy moet onthou. Maak seker, jy kyk na die prentjie op die boks. Hier is een puzzel voor my. Wie van jylle het al puzzels gebou? Nou die dag sien ek een puzzel, en dan staan om 3 tot 4 jaar te los ek het eerder. Weet jy hoe lang kan het vat om die puzzel te bou? Een ewigheid. Hier is een puzzel. Hier is een puzzel. En het is partykeer moeilik om een puzzel te bou. Wie van jullie het al een puzzel gebou en jy vat net hierdie goeikies en jy gooi hulle so neer, sonder om op die boks te kyk, wat is die prentjie? Dit is half onmoontlik, nee. Maar hier is 1000 stukkies. 1000 stukkies. Hoe is het moontlik om 1000 stukkies te bou sonder om een prentjie te hê van hoe die puzzel moet lyk? Hoe sal jy dit doen? Sal jy gaan en al die klere dalk by mekaar sit? Of sal jy al die hoekies, 1 stukkies by mekaar sit? Waar gaan jy begin? Nee, jy gaan nie een plek hê waar jy kan begin nie. Daarom kyk ons heeltyd terug na die prentjie op die boks. Kort kyk ons, dat ons die groter prentjie kan raak sien. Die dag toe God vir ons die Bybel gegee het, het hy vir ons gesê, hier is die prentjie op die boks. Deur die Bybel kom wys God vir ons, dat hy is besig met iets groots. En daarom kan ons die hele tyd terugop. Daarom kan ons die hele tyd terug gaan na die Bybel toe. Ons kan die hele tyd terug gaan na die prentjie op die boks. Want God wys vir ons, hy is besig met iets groots. Soos 'n puzzel word ons ook aan mekaar gesit. Ons het ook klomp stukkies en 'n klomp deeltjies. Anders as die lewe, kyk ons na die puzzel en ons sien iets anders. Jy weet, as ons eie lewe kon bepaal, kon ons dalk gegaan het en ons kon gesê, hierdie stukkie van seer, ek wil dit nie in my lewe hê nie. Die dood, die seer wat die dood ook bring, ek wil dit nie in my lewe hê nie. Siekte, nee. Ek wil ook nie siekte in my lewe hê nie. Dink as ons die perfekte lewe kon bou, sou ons hom gebou het soos wat ons hom wou hê. Maar ongelukkig in die lewe is daar hierdie stukkies seer. Daar is die dood. Daar is die sleg. Maar vandag kan ons van een ding weet, en dit is dat wanneer ons gaan bly fokus op hierdie een stukkie seer, wat gaan dit maak? Dit gaan maak dat ons die groter prentjie heeltemal miskyk. Wanneer ons gaan bly fokus op die sleg, dan gaan ons die groter prentjie miskyk en ons gaan dit wat God eintlik vir ons beplan, gaan ons mis. Ons gaan sukkel om terug te hop. Ons gaan bitter word, ons gaan suur word. Josef leer ons vandag om nie te fokus op die sleg nie, maar om terug te staan en te sê, God, neem u die beheer, vat u oor. Josef leer ons om al ons planne eers vir God te gee. En vriende, God het 'n groot droom. Hy het 'n groot droom vir elkeen van ons. Openbaring 7 vers 9. Hierna het ek 'n groot menigte gesien wat niemand kon tel nie. Hulle was van elke nasie, stam, volk en taal en het voor die troon en voor die lam gestaan. Hulle het wit klere aangehad. Daar was palmtak in hulle hande en hulle het hard uitgeroep: "Ons redding kom van ons God wat op die troon sit en van die lam." God het 'n groot droom. En sy droom is om ons allemaal, om al die gelowiges by hom te hê. Sleg gaan kom, seer gaan kom, maar God gaan die pad kom herbereken, en God gaan die pad kom verander, en God gaan jou op 'n rigting stuur, wat hy wil hê, jy moet weet. So wanneer daar iets met jou gebeur, wanneer jy plat geslaan word, wat gaan jy doen? Gaan jy antwoord en sê, as God 'n goeie God was, hoekom het hierdie goed dan met my gebeur?
Jy kan so reageer, jy kan so antwoord, of gaan jy sê, ek vertrou op God, en ek glo dat God die situasie sal verander, en ek glo dat God daar is vir my. Kom ons kyk 'n bietjie na die prentjie op die boks, kom ons kyk na die Bybel. Efesiërs 1 vers 11 sê, deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom voorgeneem, hy wat alles laat gebeur het, volgens sy raadsbesluit. Wat beteken daardie woordjie alles? Dit is elke liewe stukkie, elke deeltjie van jou lewe, beteken daardie alles. En dit word deur God beheer. God beheer alles en almal. Ja, jy word heen en weer gegooi. Dit voel partykeer vir jou, jy's 'n windkous wat in hierdie wind staan en hierdie kant toe gegooi en daai kant toe gegooi. Dit voel vir jou niemand hou jou vas nie. Maar kan ek vandag vir jou sê, jy is styf vas in God se hande. God hou jou vas en hy gaan jou nooit los nie. Jy sit dalk vanmôre en jy sê, "Hoekom gebeur die sleg altyd met my?" Is God dan nie lief vir jou nie? Nee, vriende, God is lief vir jou. Hy beskerm jou. Hy is elke dag daar vir jou. Hy voel partykeer soos hierdie draak. Maar as jy soos die draak voel, besef, jy het ook iets binne in jou. Net soos daardie draak iets binne in hom het. En dis nie maklik nie. Dis nie maklik vir iemand wat so uitgesien het na iets wat moet gebeur en nou kan dit nie gebeur nie. Dis nie maklik vir 'n paartjie wat hulle lewe lank werk en nou beplan hulle hierdie wonderlike aftrede en wanneer jy op daai punt kom dan sterf een van die twee nie. Dis nie maklik nie. Dis nie maklik as jy by 'n oop graf staan en jy beleef die seer nie. Dis nie maklik as jy met 'n siekte gediagnoseer word en jy weet daar's nie eintlik vir jou meer hoop nie. Dis nie maklik nie, vriende. Maar ons sien Josef het ook hierdie moeilike tye gehad. Hy het hierdie groter prentjie raak gesien. En wat het dit gemaak? Dit het gemaak dat hy opstaan. Mag God vir jou die groter prentjie kom wys. Gaan kyk na die prentjie op die Bybel. Gaan kyk na daardie moeilike dele in jou lewe. Kom na die Here en sê vir die Here, Here, hierdie moeilike dele gee ek vir U. En wanneer ons vir die Here sê, Here, ons gee dit vir U, dan beteken ons nie Here gaan maak soos wat ons wil hê U moet maak of gaan doen U wat ons wil hê U moet vir ons doen nie. Nee. Wanneer ons dit vir die Here gee, dan sê ons vir hom, Here, neem oor. Ons weet dit wat U beplan, dit sal goed wees vir ons. Ons weet alles sal uitwerk aan die einde. Vat vandag hierdie stukkie geloof, vriende, en stap met dit hier uit. Ja, die moeilike gaan kom, die seer gaan kom. Gaan daar uitdagings wees hierdie week? Ja, daar gaan uitdagings wees hierdie week. Seer, daar gaan seer wees. Maar wanneer jy so plat geslaan word, besef dat wanneer jy daaronder is, God is ook daar. En God gaan vir jou ook ophelp. Dalk stadig, maar God sal vir jou ook ophelp. Vat vandag hierdie stukkie geloof en stap met dit hierdie week wanneer jy in die spreekkamer gaan instap. Vat daai geloof saam met jou. Vat daai geloof saam met jou wanneer jy na jou werk toe gaan die week. Vat daai geloof saam met jou skool toe. Vat daai geloof saam met jou graf toe. As jy die week by jou oop graf gaan staan. Vat daai geloof saam met jou en besef God is by jou. God beskerm jou. Vriende, wanneer jy dit gaan doen, dan sal jy ook beleef wat Josef beleef het. Jy gaan ook sien wat Josef sien. Jy gaan 'n groter prentjie sien. En dan gaan jy iets besef, en dit is dat God is elke dag by jou. God is lief vir jou. Jy gaan besef, niks kan vir jou kan skei van daardie liefde van God nie. En mag dit so wees. Mag jy hierdie week uitstap. Mag God vir die groter prentjie gee. Mag jy besef dat God het 'n doel
en een plan met alles. God zal jou ophelp en hij zal jou sterk hou. Amen. Here, soms is dit moeilijk. Soms wordt ons so hard geslaan, want ons nie weet hoe moet ons opstaan nie. Here, soms kom die dood ontydig. Skuld, ach, noem het Here, hartseer. Kom so ontydig, Here, en kom vat het ons voete onder ons uit en ons lê op die grond. Geknees, geskeer. Maar dankie dat ons vanmorgen kan kyk na die prentjie op die boks. Dankie dat ons na die Bybel kan kyk. En kan sien iemand soos Josef, hoe hy hom gehelp het. Here, dankie dat ons ook die groter prentjie vandag kan raak sien. Om te weet dat daar is altyd 'n plan en 'n doel, Here. En dat een beheer is. Vader, soos Josef besef het, hy moes daar wees waar hy was, omdat hy hom daar gesit het. Vraag dat ons ook die bewustheid sal kry, Here, dat hier waar ons is, is hier waar ons moet wees, want hy wil ons hier gebruik. Dit waardeur ons dalk nou vandag gaan, die moeilik, die seer. Help ons om te besef dat hy lei vir ons, hy dra ons deur dit. Here, soos hierdie draak water onder het, om hom terug te laat op, vra ons dat u die Heilige Gees sal stuur. Stuur die Heilige Gees om in elkeen van ons in te beweeg, om ons ook op te help wanneer ons sal val, om ons ook te dra wanneer ons te swak is. Here, maak dat ons met geloof vandag hier sal uitstap en sal weet, niks kan ons onderkry nie, want u is ons koning. Amen. Kom ons staan en dan sing ons ook so ons slotlied. Die lewe en hy kom slaan jou plat. Weet vandag dat geen dood of lewe of engele of magte of dit wat tans jou plat slaan, jou kan skei van die liefde van God nie.
Mag jy besef dat, God elke dag daar is, om jou op te tel, en jou te laat terugop. En daarom kom sien ek elkeen van julle vandag, in die wonderlijke naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.